As jy wil weet wat die nuutste vleis, wol en voerpryse is, dan is jy op die regte plek. Welkom by hierdie week se AMT vleisprysoorsigg, moontlik gemaak deur John Deere. Voor ek met die week se pryse afskop, wil ek daarom net noem dat ek en AMT 100% onafhanklik optree. Ek koop en verkoop nie lewende hawe nie en gee ek dus 'n onafhanklike opinie van waar pryse die vorige week verhandel het. Maak seker jy kry die beste prys op die veiling, want daar's baie faktore wat natuurlik die prys op die dag kan beïnvloed. Laasweek het die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg gestyg en verhandel dit op R37,71 per kilogram, met einde-handverkope of direkte verkope ook hoër op R38,15. Die gemiddelde prys is tans so 18% hoër as wat ons laas jaar gesien het. Ligter kalvers onder 200 kg styg ook dan na R37,68 gemiddeld, terwyl swaarder kalvers wat dan gemiddeld tussen 250 en 300 kg weeg, gestyg het na R35,84. Bulkalvers het dan ook so klein bietjie teruggesak na R37,35, met vers kalvers gemiddeld nou op R33,29. Die gemiddelde prys in die Vrystaat het dan ook gestyg na R39,11, wat 'n baie goeie prystans is, terwyl die prys in Natal nou op R37,38 verhandel. Die A23 karkasprys verhandel dan op R65,82, terwyl die C-graadprys gesak het na R49,47 per kilogram. As ons na seisonale tendense kyk, lyk dit of ons dalk nou naby aan 'n hoogtepunt vir speenkalfpryse kan wees, met pryse wat tradisioneel daal in Mei en Junie elke jaar, weens meer aanbod wat dan gewoonlik na die mark kom. Maar die reën en beter graanproduksie kan beteken dat ons van daardie tendens kan afwyk hierdie jaar en moontlik minder aanbod kan sien weens produsente wat weer kan kudde bou en meeste areas wat dan uitstekende weidingstoestande tans het. Beeste hou ook dan meer van nat toestande en pas baie beter by dit aan as byvoorbeeld skaap. So ek dink ons kan dalk beter pryse verwag soos ons nou in die speentydperk ook inbeweeg. Ons sien dat lampryse steeds seisonale tendense volg, met die gemiddelde stoorlamprys wat dan skerp gestyg het na R45,58. Ons het gesien die slaglampryse ook gestyg het na R45,25 per kilogram. Direkte stoorlampryse styg na R47,78, met direkte of uit die hand verkope vir slaglampryse ook hoër op R45,10. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat styg dan na R45,64, met die prys in die Weskaap so hoog soos R48 per kilogram tans. Seisonale tendense toon steeds dat lampryse verder opwaarts kan neig, soos ons in die wintermaande inbeweeg en daar minder diere na die mark kan kom. Die geweldige nat toestande kan ook beteken dat nog minder diere moontlik na die mark kan kom. Ons moet ook net in gedagte hou dat skaap nie van hierdie geweldige nat toestande hou nie, en het ons al vroeër jare gesien, veral die laaste 3-4 jaar waar dit baie goed gereën het, dat diere nie gewig optel nie en dis ook nie gemarkgereed raak nie, of ten minste later eers markgereed is. Dit help gewoonlik pryse dan verder opwaarts, so ons sal sien hoe ver die lamprys nou kan styg in die winter. Tans lyk dit of ons goed bo die R50 merk kan inbeweeg, het lyk hier na R53 merk tans. Die A23 prys daal dan na R101,73 per kilogram, terwyl die C23 prys gestyg het na R66,23 per kilogram. Die verwagting is vir pryse om dalk nou sywaarts te bly, maar van die begin van Mei maand weer skerp te begin styg. Dis nou slagpryse. Dit sal interessant wees waar hierdie prys hierdie jaar gaan vassteek, maar is rekordpryse natuurlik steeds op die tafel. Verwag dat die A23 pryse hoogtepunt hier moontlik rondom die einde of begin van Julie hierdie jaar kan bereik. Die RWS wolprys styg laasweek na R194,32, met nie RWS pryse op R189,65. Wolpryse in Australië het dan laasweek skerp gedaal na 'n gemiddelde prys van $12,32 per kilogram. Die Trump-tariewe en voortdurende handelsoorlog tussen China en Amerika was maar weer eens die groot onsekerheid in die mark.
Analiste is nou bang vir 'n ekonomiese resessie en dit kan natuurlik die vraag na spesifiek wol ook negatief beïnvloed. Maar die groot drywer wat die sterker Australiese dollar was die laaste week, het hierdie pryse afgedruk. President Trump het mos alle lande se tariewe eers op ys gesit en dit het die wisselkoerse van meeste lande weer laat opskiet of baie laat versterk ten minste en toe ook wolpryse negatief beïnvloed. Dit kan natuurlik nou met ons plaaslik ook gebeur en dis ons plaaslike wolpryse ook dalk bietjie afdruk. In die hoenderbedryf was daar min beweging met die gevriesde ex-abattoirprys nou op R34.81, varspryse op R37.15 met die EQF-prys steeds op R33.96 per kilogram. Spekvarkpryse handhaaf huidige vlakke met die nuutste spekvarkprys op R32.60, vleisvarkpryse styg bietjie na R32.86 met die nuutste worsvarkprys wat sak na R24.95 per kilogram. Die nuutste grootbokprys daal na R30.20, kleinbokpryse daal na R51.47, mediumbokpryse daal na R47.46, terwyl bokkooipryse daal na R44.40 per kilogram. Die verwagting is dat hierdie pryse in 'n algemene opwaartse tendens steeds gaan bly, soos ons nou in die wintermaande ingaan, maar hou in gedagte dat die pryse baie op en af tussen weke steeds kan bly. Lucernpryse bly dan onveranderd met die nuutste gemiddelde graad 1 prys op R3.600 per ton, prima lucern op R4.200 met graad 2 lucern steeds op R3.000 per ton. Choppryse het skerp gestyg die afgelope maand of soos ons reeds bespreek het en staan dit steeds rondom die R4.000 per ton merk. Die gevoel is egter dat hierdie pryse nou baie naby aan 'n hoogtepunt is met mieliepryse wat dan ook redelik laag verhandel. Ons werk gewoonlik so op 'n duimreël van 80% van die wit mielieprys en as ons dan die R4.300 in ag neem wat die prys tans in Mei maand verhandel, dan kyk ons eerder na so 'n prys nader aan R3.500 vir chop. Die verwagting is dus dat sodra ons meer kan begin maal soos ons in Mei maand inbeweeg en al die vakansie daar verby is, dat hierdie prys kan begin terugsak. Like en share dan ook hierdie video's en los vir ons kommentaar op Facebook en YouTube. Ons wil graag van julle hoor. Julle is dan ook welkom om een van ons gewilde WhatsApp groepe aan te sluit waar ons meer inligting met almal deel. Ek sit ook al die skakels na sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word natuurlik moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe, dankie dat jy ingeskakel het en onthou om volgende week weer in te skakel vir die nuutste oor die vleisbedryf in Suid-Afrika.